Amen. Geagte toehoorder, so groot voorreg elke keer wat ons het om na die lewende woord te kyk. Dit wat die Here vir ons nagelaat het om ons te lei in alle werklikheid tot die volheid, totdat ons in die dieptes van lewens kan inkyk en sien hoe groot hierdie verlossing is wat vir u en my gekom het. Dis daarom wat Paulus ook so krities was oor die bediening. Hy altyd die mense bemoedig het, die bedienaars bemoedig het om na die genade van God te kyk. Luister nou net hoe skryf hy dit in 2 Korintiërs 6. Ek lees van vers 1 af. Hy sê, en as medewerkers vermaan ons julle ook, dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Nou hierdie genade van God is 'n verskriklike, intense realiteit wat na die mens toe gekom het. Om dit te verstaan, die genade, moet jy die dieptes van God verstaan. Jy moet verstaan wat het in God se hart aangegaan om so 'n dramatiese evangelie na vore te bring. Die evangelie wat die wêreld nog nie wil ten volle aanvaar nie. Ons weet, ons het al daaroor gepraat, oor die gordyn wat die allerheiligste van die heilige geskei het. In die heilige moes elke mens offerandes bring en hy moes probeer sy lewe reg kry. En dit het vir jare aangegaan. Maar toe Christus gesterf het, toe skeur daardie gordyn van bo na onder en die allerheiligste gaan oop vir die mens. Die gordyn was eintlik, sê die skrifte, die vlees van die Here. Hy het sy lewe vir ons gegee, sodat ons absoluut in hierdie realiteit kan inkyk en verstaan wat hierdie groot God vir ons kom doen het. Nou, om dit te verstaan, gaan ek net gou vir 'n bietjie terugvat na 1 Korintiërs 2 en dan kyk ons daar van vers 9 af. Laat ons net die bediening van die Gees begin verstaan. Ek lees van vers 9 af. Hy sê, maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Maar God het dit aan ons deur sy Gees openbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Kan jy dink, ons praat baie van die Heilige Gees en ons het baie van die gawes van die Heilige Gees en baie keer dan kyk ons so diep in op 'n enkele gawe in steede van om te sien waartoe die Heilige Gees in staat was want dis die Gees van God en hy kyk in die dieptes in die hart van God in om vir ons te openbaar wat hierdie God in sy hart bedink het en wat gemaak het dat hy so 'n dramatiese realiteit kon voortbring as genade, dat jy nie meer Romeine 6 vers 14 sê, ons is nou nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. Twee verskillende realiteite. Die wettiese kant moes jy jou eie heiligheid, jou eie geregtigheid verdien, jou eie sondevergifnis. Jy moes bely en te kere gaan om van daai sonde ontslae te raak. Maar in die genade kant het die mens niks gedoen nie. Terwyl hy dood was in sonde, het God gekom om hom lewend te maak, om vir hom weer lewe te skenk, genadig te skenk, terwyl die mens in 'n dooie godsdiens was, bring God 'n lewende woord na hom toe en vertel vir hom
wat sy ware identiteit is, hoe God se gees hom sien, sodat die gees van die mens kan lewend word en aanvaar wie hy werklik is. Dat jy sien dat in God se oë is jy kosbaar en jy ontvang die grootste gawes, want hierdie God is besig om jou op te lei as konings en priesters in sy ewige koninkryk. En as dit nie jou idee is nie, dan is jy besig om grootliks skade te ly. Want Hebreërs 11 vers 6 sê, sonder geloof, sonder aanvaarding van dit wat God vir jou geskenk het, is dit onmoontlik om in hierdie realiteite in te gaan. En toe daai allerheiligste oopgaan, toe kon elke mens weer, want Christus was die einde van die wet, die begin van genade. God skenk jou alles, hy skenk jou bekering, hy skenk jou verlossing van sonde, hy skenk jou sy heiligheid, sy geregtigheid, sy verlossing, in 'n nuwe geestelike wysheid, laat jy kan sien en bepaal wat God werklik vir jou gedoen het. So dit is so belangrik dat ons nou op 'n baie intense manier ook na die gees van God kyk. 'n Gees wat in miljoene mense kan wees, maar met dieselfde kennis, dieselfde openbaring, dieselfde rykdomme, soos 1 Korintiërs 1 vers 5 sê, God het ons verryk in alle opsigte. En alleen die gees wat in die mens is, 1 Korintiërs 6 vers 17 sê, deur julle verbondenheid met Christus. Kan jy dink watter betrokkenheid jy werklik by die kruis het, dat jy saam met Christus gesterf het, dat jy nie meer leef nie, en toe Christus opstaan, toe skenk hy jou sy lewe, nie meer jou lewe nie, 'n dispensasie wat vir ewig verby is, 'n nuwe dispensasie nou van genade, die volheid van die Godheid wat nou in jou kan woon, en dit is die realiteit, en ons weet, ek herhaal dit weer, Hebreërs 11 vers 6 sê, alleen deur die oortuiging, alleen deur jou geloof, want Spreuke 23 vers 7 sê, soos jy dink, so is jy. Jy moet jou denke vernuwe nou na die genade boodskap toe, na die volheid van hierdie, en dis daarom wat Paulus so krities is omtrent hierdie bediening, dat jy 'n medebedienaar is van een enkele boodskap, en dat dit die boodskap is om in die dieptes van God in te kyk. En nou luister net weer, ek dink ek gaan weer vers 9 lees, dit is so goed. Hy sê, maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God voorberei het, vir die wat hom lief het. Jy kan nie, as jy nie die liefde van God ontdek nie, dat terwyl jy goddeloos was jy aanvaarbaar vir God, het hy jou lief gehad, en daardie liefde sal nooit kwyn nie, dit bly vir ewig, dit is 'n ewige liefde waarmee hy jou lief gehad het, en nou, om daardie dieptes van God se hart te besef, moet jy inkyk in hierdie liefde waarmee God jou lief gehad het. En luister net na die 10de vers. Hy sê, maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Kan jy dink wat die skrifte nou hier sê? Daardie gees, God is gees, en daardie gees, die dieptes van God se hart, die kom openbaar hy. Ek lees net verder. Want wie van die mens weet wat in die mens is, behalwe sy gees?
behalwe die gees van die mens wat in hom is, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. Maar hoor nou hoe dramaties dit is, die 12de vers. Hy sê, ons het ewenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees van wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Die hele saligheidsboodskap gaan oor 'n geskenk van God, waarin God die dieptes van sy hart aan jou kom openbaar het. Dit is so dramaties, dat hy jou die bekering, die sondevergifnis, die Heilige Gees geskenk het, dat jy alles wat in die dieptes van God se hart is, kan verstaan. En dit is hierdie realiteite wat ons na moet kyk en sien waarom die genadeboodskap so groot boodskap vir die eindtyd is, dat mense nou tot die kennis moet kom. 2 Korintiërs 5 vers 19 sê die skrif, dit is God wat ons met homself gerekonsilieer het en ons sonde nie weer aan ons sal toereken nie. Hy kan nie sonde toereken nie, want toe hy aan die kruis sterf, toe neem hy die sonde van die wêreld weg. Soveel so dat 1 Johannes 2 vers 2 sê, hy het nie net vir ons sondes gesterf nie, maar ook vir die van die hele wêreld. En baie keer het ek dit al gehoor, dan sê van die ouer garde, nee, ons kan dit nooit vir mense preek nie, dan gaan hulle aanhou sondig, dan gaan hulle maar aanhou sondig. En dis net die teenoorgestelde, want die skrif is baie duidelik. Byvoorbeeld in Romeine 2, ek dink vers 4, sê hy die goedheid van God wil die mens tot bekering lei. Dat jy die werklikheid sal aanvaar wat vir jou gekom het in Christus Jesus. Mense, dis so wonderlik as jy kyk en nie by die ou tradisies bly nie, maar absoluut begin besef dat 'n gees kan biljoene wees, want die gees van God kan in biljoene mense woon. So dit is so belangrik dat ons sien dat die geesrealm is 'n baie groot en ryk realm. Heel anders as die vleeslike realiteit, waarin elke mens sy eie identiteit het, elke mens sy eie doen en late. So, dis so anders, laat ons nou tot daardie eenheid kom van die geloof, daardie intense inkyk in die groot heerlikheid wat vir ons gekom het. Nou is ek weer terug by 2 Korintiërs 6. Lees weer vers 1. Hy sê, en as medewerkers vermaan ons julle ook, dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Kan jy dink jou laaste kans om in die volheid van God in te gaan, om 'n koning en 'n priester te wees? Daar gaan mense wees wat wel gered is, wat net gewone mense in die ewigheid gaan bly en nie konings en priesters gaan wees nie. Want hierdie heerlikheid is 'n heerlikheid waartoe jy moet opgelei word. Jy moet gehoorsaam word aan die denke van die Gees, dit wat in God se hart was. Nou sê vers 2, want hy sê in die tyd van welbehaag het ek jou verhoor. Baie mense kan nie hierdie dinge verstaan nie. In die tyd van welbehaag het ek jou gehoor. Die hele Ou Testament het gepleit na 'n verlossing wat moet kom. Het gepleit vir 'n realiteit wat hulle moes vrymaak. En toe hierdie realiteit kom en 'n seun word vir ons gebore, Lukas 2 vers 14,
dink ek, skryf, toe verskyn die engelskare in die lig aan die herders, en hulle maak hierdie realiteit bekend. Hulle sê nou is die guns van God weer op die mens. Toe Christus net gebore word, toe sê hy, nou is die guns van God weer op die mens. Die mense in die ou tyd so verlang het, en waar hulle met verlange uitgekyk het, gebid en geoffer en gedoen het om dit te verkry, die teenwoordigheid van God te verkry. En ewe skielik hier gebeur dit. En nou waarsku die skrif ons, dat ons nie hierdie genade te vergeefs moet ontvang, dat ons nie nou weer in die, soos 2 Korintiërs 3 vers 14 sê, dat as jy weer die Ou Testament lees, dan is jou verstand versluier. Nou, dink nou net 'n bietjie mooi daaraan. Wanneer word daardie versluiering weggeneem? As jy aanhou die Ou Testament te lees, dan bly die versluiering. Wanneer word die versluiering? 1 Korintiërs 2 sê vir jou uitdruklik wanneer word daardie versluiering weggeneem. Alleen in Jesus Christus. Totdat hy nie vir jou 'n werklikheid word nie. Totdat jy nie die volle werklikheid sien van alles wat hy jou geskenk het, die verryking, die verlossing, die ewige verryking van God. Totdat jy dit nie kan sien nie, bly daar die versluiering. En daar sal altyd nog 'n sondebewustheid by jou opstaan. 'n gevoel van vernedering, 'n gevoel van niks werd en jy kan niks bereik nie. Dis nie wat jy moet bereik nie. Dit is wat God vir jou bereik het. En dit is die bediening van die Gees, dat jy in hierdie geestelike riem sal sien wat God aan jou geskenk het. Die volle rykdom wat hy aan jou geskenk het. En dit is dit wat Paulus ons nou hiervoor vermaan. Hy sê, want hy sê in die tyd van die welbehaag het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp. Jy sien, jy is gehelp. Jy is geskenk, jy het die volle geskenke ontvang van God se verlossingsplan. Maar jy kan dit mis as jy dit nie glo nie, want in die Nuwe Testament sal die mens net deur geloof lewe, nie meer jou bydra nie, want vlees en bloed kan nie bydra by wat die Gees gedoen het nie. Nee, jy moet net deur die geloof, jy moet nou glo dat die Gees van God in jou woon, jy moet nou glo wat God vir jou sê, as hy sê, Christus het vir jou geword, 1 Korintiërs 1 vers 30, Christus het nou vir jou geword, jou heiligheid, jou geregtigheid, jou verlossing, dan is dit jou kennis, en jy moet in daardie kennis groei, sodat jy kan sterk word, en vasstaan teen die leuns van die vyand. Die leuns, hy werk net in die natuurlike riem, en die natuurlike riem sal jou altyd probeer kelder op enige manier. So, dit is vir jou om in die Gees te lewe en nie in die vlees nie. En nou sê die skrif uitdruklik vir jou, hoor weer wat sê hy, want hy God sê, in die tyd van welbehaag het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp. Jy kan nie nou bid vir hulp nie, jy kan nie nou bid vir genade nie. Genade het gekom, dis jou eiendomsreg, en jy die volle realiteit van vrymaking en heiligheid en geregtigheid gekry. Jy moet nou glo, en alleen jou geloof sal jou bekamp, sodat jy nie meer sal wil sondig nie, want jy vernuwe jou denke, jy dink al die tyd aan hierdie groot rykdom,
Dis daarom wat die skrifte ook sê, bedink die dinge wat daar bo is, moenie meer dink aan hierdie dinge op aarde nie. Bedink aan die rykdomme, aan die heerlikheid wat God jou geskenk het, want hy het jou gehelp, hy het jou verhoor. En nou moet ons daarin leef, anders het jy geen verhouding met God nie. As jy nie verstaan om alles te aanvaar wat God sê nie, wat 'n verhouding het jy dan? Jy het geen verhouding met God nie, as jy nie wil glo wat hy sê nie. Dis daarom wat die skrif ook sê, as jy vader of moeder of kinders bo kan my verkies, as jy my nie werd nie. Dis 'n geweldige, intense kennis waartoe jy moet kom en geloof waarin jy moet wandel. 'n Alleenpad wat jy gaan stap, want jy sal absoluut in hierdie realiteite moet opgroei en al die tyd in jou blydskap wees. Al sit jy soos Paulus 3 jaar in die tronk, skryf jy Galasiërs 5 vers 1 aan die broeders daar buite. Bekommerd oor hulle, nie bekommerd oor jou eie situasie nie, want jy het die rykdom ontvang wat God aan jou geskenk het. En jy skryf Galasiërs 5 vers 1 aan die ouens buitekant. Broeders, staan nou in die vryheid waarmee Christus julle vrygemaak het. Dit is so belangrik dat ons nie langer op 2 gedagtes sal hinker nie, maar dat ons absoluut ons hele wese op die skrifte sal stel. En as ons hierdie realiteit, hierdie enkele frase lees in die skrif, dat in die tyd van welbehae het ek jou gehoor. En dan sê hy, nou is dit die tyd van welbehae. Dan gaan vers 3 aan en hy sê, ons lê nie die minste hindernis in die weg, sodat die bediening nie beklad kan word nie. Jy sien, al gaan jy onskuldig na 'n tronk toe, dan bly jy in jou blydskap. Al gaan jy deur 'n traumatiese omstandigheid, dan bly jy in jou blydskap. Jy benadeel nie die boodskap van God nie. So, ons kyk na hierdie realiteite en ons begin die Heilige Gees op 'n splinternuwe manier sien, dat hy die dieptes van God aan ons wil openbaar, sodat ons kan sien wat in God se hart aangegaan het, om vir ons 'n ewige verlossing te weet te bring, om vir ons voor te berei vir 'n ewige werklikheid by hom, 'n ewige bediening by hom, as konings en priesters, in sy heerlikheid, sodat ons vry kan wees. Dis daarom wat Johannes 8 vers 32 en 36 sê, as die Seun jou dan vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Die 32ste vers sê, ken die waarheid, en as die waarheid jou vry maak, sal jy waarlik vry wees. En dit is wat hy gedoen het. So kom ons verbly onsself in die Here elke dag. Prys, loof en prys hom vir hierdie groot liefde wat aan ons verskyn het. Die groot genade wat aan ons verskyn het. Dat genade die grootste belofte en geskenk vir ons kan wees, wat ooit tot die mens deurgedring het. In die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die dag van heil. Prys sy wonderlike naam. Amen.